maak nie saak waar in wat die situasie die nou is nie. Het maak nie saak wie uit jou lewe uit gestap het. Het maak nie saak waar die jou bevind op enige oomblik. Die Bybel sê, die Here sê in sy woord, I have a plan for you. Miskien was het die tyd vir hy persoon om uit te stap, sodat die Here die woord van I have a plan for you in vervulling kan bring. Miskien moes jy jou werk verloor het, of miskien moes jou besigheid net toegemaak het, sodat die woord I have a plan for you in vervulling kan kom. Miskien moes jy nie matriek geslaag het, of miskien moes jy hierdie kwartaal gedryp het, sodat die woord I have a plan for you in vervulling kan kom. Miskien moes dinge nie in plek val hierdie weekie, sodat die woord I have a plan for you. Dit beteken as 'n mens uit jou lewe het gestap, die woord sê nie ek het 'n plan vir julle nie. Die woord sê ek het 'n plan vir jou. Which means die woord is gerig op jou. Ek wil net iemand bemoedig dat die Here het 'n plan met jou. Het maak nie saak waar dit jy gaan nie. Het maak nie saak waar jy jou nou bevind nie. Het maak nie saak wat 'n traumatic position jy nou is. Die Here het 'n plan met jou. Die next song is alles het jy nou nie. Alles het jy gou nie. Hy gaan vir jou deurkom. Van Beurt is Beurt. Alles het jy nou nie. Alles het nie gauw nie, hy gaan vir jou deurkom, want Beurt is Beurt. Oh, alles het nie nou nie, alles het nie gauw nie, hy gaan vir jou deurkom, want Beurt is Beurt. Oh, alles het nie nou nie, alles het nie gauw nie, hy gaan vir jou deurkom, van Beurt is Beurt. Alles het nie nou nie, alles het nie gauw nie, hy gaan vir jou deurkom, van Beurt is Beurt. Alles het nie nou nie, alles het nie gauw nie, hy gaan vir jou deurkom, van Beurt is Beurt. Alles het nie gauw nie, hy gaan vir jou deurkom, want Beurt is Beurt.